Goeiemôre julle. Dit is Vrydag en ek hoop julle is net so opgewonde soos ek om in hierdie naweek in te gaan. Daar wag 'n ongelooflike lekker naweek voor. Ons gemeentefees is hierdie naweek en ek kan regtig nie wag nie. Ons het 'n klomp goed wat Sondag gebeur en ek wil so graag vir julle vertel, maar julle sal maar moet wag en kyk. So ek is super opgewonde en natuurlik is Vrydag. Vrydag is braaityd. Ons kyk hier by lekker mense vanavond ook, so ek sien super uit om bietjie daar te gaan, ek sien Jossie hulle sommer op, ons gaan dit draai maak by Jossie hulle vanavond daar in Plet, dis die aldag wat ons die geleentheid het om in Plet te kuier nie, so ons sien baie uit daarna, hulle vir julle Jossie, welkom daar uit Plet uit, ek sien Juanita, julle is hier so baie welkom, Jolandi, lekker om vir jou te sien, Kathy, Veronica, Elsie, Henry en Vanessa, hallo, welkom, Elsie, Sandra, Koos, lekker om vir jou hierdie te sien, Piet, baie lekker om vir jou te sien, Koos, ek hou van, ek kan jou hoor hierdie sê, ek sien, jy sien daar die kommentaar, lekker man, lekker Vrydag, jy, ek kan jou sommer net hoor dit sê, lekker om vir jou te, Felicity, Bennett, Johan, daar uit PE uit, welkom, en Lee Hankies, lekker om vir jou te sien, daar al die pad uit Mosselbaai uit, vrienden, is een heerlijke Vrydag, ek voel sommer die energie vanochtend, en ek hoop regtig dat julle naweek ook so gaan wees wat ek vanochtend voel, maar nie te min, ek wil sommer saam met julle praat, ons praat baie oor nuwe lewe, en wanneer ons tot bekering gekom het, en wanneer ons harte vir die Here gegee het, maar wat precies beteken dit? Wat precies beteken dit wanneer ons sê, ons gee ons harte vir die Here, ons sê, ja vir Jesus, wat beteken dit? Nou, Kolossense 3 vers 1 tot 4, geef ons een bykie uitkijk daar oor, en ek lees vanuit die 83 vertaling, maar Koos het my bekendgestel aan die Afrikaanse Bybel vir amal, maar hoor hoe klink, Kolossense 3 vers 1 tot 4, daar staan, aangesien jylle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet jylle streven na die dinge daarboe, waar Christus is, waar hy aan die rechterhand van God sit. Rig jylle gedagtes op die dinge wat daarboe is, nie op die dinge wat op die aarde is, want jylle het gesterwe, en jylle lewe is saam met Christus verborgen in God. Wanneer Christus, wat jylle lewe is, by sy wederkomst verskyn, sal jylle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. Hoor hoe sê die Afrikaanse Bybel vir almal dit? Hy sê dit so, God het vir Christus weer laat lewe, en God het ook vir julle weer laat lewe saam met Christus. Julle hoor daar, hy sê dadelik vers 1, kom maar, hy sê, God het ons weer laat lewe, daarom moet die dinge wat vir Christus belangrik is, nou vir julle ook belangrik wees, want Christus is nou in die hemel by God. Hy sit op die belangrikste plek by God. Julle moet altyd dink aan die dinge wat vir Christus belangrik is, die dinge daarbo in die hemel, julle moet nie dink aan die dinge wat vir mense belangrik is nie, aan die dinge hieronder op die aarde nie. Julle sondige lewe is verby, dit is dood, julle het nou 'n nuwe lewe, maar die ander mense weet dit nie, want julle lewe saam met Christus wat by God is. Dit is Christus wat die nuwe lewe vir julle gee, hy sal weerkom, en dan sal almal weet dat julle aan hom die koning behoort. Ek hoor vanoggend hierdie gedeelte, daar staan hier 'n klomp goed vir my uit, nee. Nummer 1 is, hy is die lewegewer. Hy gee vir ons nuwe lewe. En wanneer ons in die nuwe lewe is, is daar 'n paar goedjies wat ek en jy moet vir mekaar sê. Ek let my teks hier afval, anders kan ek julle nie lekker sien nie. Is daar 'n paar goed wat gebeur, nee. As ons 'n nuwe lewe by God kry, beteken dit, dat ons die ewesklike kits oplossing het, en alles is honkie door, en alles loop goed nie. Maar ons word uitgedaag meer as ooit. En daarom wat ons sê, is die nuwe lewe wat verborge is in God, wat by God is, het ek en jy die mandaat om te fokus op die dinge daarbo, om te fokus op dit wat God doen en is. En ja, daar is slegte goed wat nou gebeur, ja, daar is 'n klomp dinge wat gebeur, maar ek en jy kan nie meer verval in 'n ou negatiewe, hopelose, hoe sal mys dit sê, gedagte, perspektief nie, want ons het nuwe lewe gekry in God, daarom kan ons elke dag opstaan met hoop, elke dag genade uitdeel, daarom kan ons met 'n nuwe autoriteit, met 'n nuwe gesag, lewe, en dit is wat 'n vars nuwe lewe beteken, wat God vir my en jou gegee het. Daarom wil ek jou dan vanoggend so op 'n Vrydag uitnooi, om hierdie nuwe lewe, waarvoor jy ja gesê het, waarvoor ek en jy ja gesê het, aan te gryp,
by die horings en te sê, dankie Jesus, dat ek die nuwe lewe het, dankie, dat ek na omstandighede kan kyk, en weet dat dit nie my toekoms bepaal nie, dat ek weet dat dit nie, kan ek sê, ewigheidswaarde het, dankie Jesus, dat hierdie niks aan my saligheid kan maak nie, en dat ek verborgen in U is, dat ek by U is, dat U vir my nuwe lewe gee. So ek wil jou uitdaag vanoggend om net weer nie te dink oor jou nuwe lewe wat jy by God gekry het. En mag jy dit vanoggend net gryp en sê, dankie Jesus, te midde van my omstandighede, te midde van 'n klomp dinge wat om my gebeur, dankie Jesus, dat ek vanoggend weer op nie kan fokus op my nuwe lewe. En ek hoop dit beteken vir jou so baie, so wat dit vanoggend vir my beteken het, Kolossense het vir my net gegryp vanoggend, en ek kon nie anders, as om dit saam met jou te deel vanoggend nie. Vriende, vrede vir julle, mag julle vure hoog brand vanaand, en môre, en as julle in die dorp is, ons het 'n gemeentefees sondag, ons diens begin 10:00 in die kerkgebou, dis in Voortrekkerstraat, julle ek is opgewonde, ons het hierdie week geoefen saam met ons band en die orrel en 'n klomp dinge, so dit gaan 'n ongelooflike ervaring wees, so as jy in die omgeving is, ons begin 10:00, kom maak 'n draai, kom sing saam met ons, ek het nog nooit basgitaar gespeel saam met die orrel nie, en ek moet vir julle sê, wat 'n amazing klank was dit nie gewees nie. Maar nie te min, daar gaan 'n online link ook wees, hou ons Facebook dop, hou ons YouTube kanaal dop, dan kan jy ook dit net volg, en ook so deel wees, as julle dan nou nie in die omgewing is nie. Maar nie te min, heerlike naweek, ons sien vir julle, ek sien hier nog 'n paar mense bygekom, Gerard van Sail, môre, nog 2 dae, en dan is dit maandag, ach nee Gerard, nee, ons dink jy is later daaraan, Emmy, môre vir jou ook, Alexa, môre, Cerise, môre vir julle ook, vriende, vrede vir julle, ons sien vir julle, sondag, bye bye.